Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en baie welkom saam met ons hier by ons oggendoordenkend tye saam. Ons is besig om te kyk na nuwe lewe, nuwe jy, nuwe manier van dinge doen. Vandag wil ek met jou praat oor dalk nie kyk na ouer gelowiges. Hoor wat sê Titus 2 vers 4. Hy sê: "Hulle moet ander gelowiges leer wat God van hulle verwag, veral vir die jong vroue. Hulle moet vir hierdie vroue sê dat hulle baie lief vir hulle mans en kinders moet wees." Klink na 'n eenvoudige versie, maar Paulus skryf of Titus skryf en sê, wat ek wil hê is, dat julle mekaar moet leer. En veral julle ouer vroue moet die jonger vroue leer. Daar's iets daarin van, het jy mentors, mense, wat jy toelaat om jou te leer? Het jy ouer Christene wat die pad al 'n bietjie langer gestap het, wat wysheid in jou lewe inpraat? Ek dink ek en jy moet nuut kyk. Baie keer dan sê ons ouer Christene is so 'n bietjie stack up of ouer mense moet bykom of ouer Christene, jy weet, hulle verstaan nie die moderne tyd en die gejaagd van die lewe nie. Wat van ek en jy gaan leer by hulle? En ons vra vir hulle, deel jou wysheid met ons. So dalk moet ek en jy bietjie nie dink oor ons, wat ons praat van, is ek teachable? Kan mense my leer? Kom ek en jy bid, dat die Here die lesse wat ons moet leer by ander Christene, vandag kan leer. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie. U stuur mense ons pad langs, wat al ondervinding het, wat al 'n pad gestap het. En Here, partykeer is ons swart koppig, ons leer nie by hulle nie. Here, vandag wil ek vra, help ons, dat ons sal luister. Here, en as daar ouer Christene is, help hulle om ons te leer, Here, om hulle stories met ons te deel. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.